Hemelse Vader, ons wil ver oggend bid vir u verbondsvolk Israel en die planne en die doel wat u steeds met hulle het. Maar Here, dankie dat ons deel daarvan kan wees totdat u terugkom, Here Jesus. Dankie dat die evangelie van die heerlikheid van Jesus Christus ook aan ons as nie Jode dit vir ons beskikbaar is en ook aan ons toevertrou is. Here, ons is daai wille olyftakke ingeënt op die mak olyf van u volk en help ons daarom deur u die gees om alles wat ons individueel maar ook as 'n gemeente wat u vir ons het om dit met mag en mening te gryp en in besit te neem Vader op grond van die beloftes wat u oor ons het en oor ons uitgespreek het. Dankie vir u onverganklike woord van waarheid dat dit ons diep sal tref dat ons diep daarin kan kyk dat dit ons blywend sal verander en dat dit ons sal vat van heerlikheid tot heerlikheid. Ons pleit dit in die naam van u seun Jesus. Amen. Amen. Gemeente nou ja, ek wil veraloggend ons reeks oor handelinge, acts actions, soos ons dit genoem het of the facts in acts, acts action gou afsluit soos ons dit genoem het nommer 5. Ons kom nou al 'n verpad met handeling met baie vordering gemaak, maar uh, om dit geland te kry wil ek nou niks herhaal van alles wat ons al in die verlede gedoen het nie. Jy kan gaan luister. Behalwe hierdie een ding En tese Handelinge bly hierdie belangrike brug. Dit bly hierdie strategiese uh skakel, dit bly hierdie kritieke konneksie. Handelinge tussen die vier evangelies, die leer en die lewe van Jesus aan die een kant en die briewe aan gemeentes, die res van die Nuwe Testament tot by Openbaring aan die ander kant uit. Bly Handelinge hierdie kritieke konneksie. Dit vat die hande as te ware van hierdie twee dele van die Nuwe Testament en ons kon uitspel ho en hoekom dan so. Nou ons het laas gesien wie hierdie rolspelers in Handelinge was en wat hulle gedoen het, wie hulle was in die Here en wat hulle gedoen het en dat dit baie eenvoudig maar net so kragtig was. En Handelinge 4 vers of 2 vers 42 sê kom ons lees dit gou daar saam op die skerm. Ons het gesien ek wil dit nie herhaal nie, maar wat hulle gedoen het, wie hulle was, dit was eenvoudig, maar kyk wat sê Handelinge 2 vers 42 Dit sê daar, hulle van dit nou daar op die skerm sit. Kom ek lees dit sou lank. Handelinge 2 vers 42. Een van die seker een van die belangrikste versies in Handelinge om te onthou. Dankie. En hulle het volhard in die leer van die apostels. Dis lering, dis nie die leer teen die muur nie. En in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Baie belangrike skrif daai. Nou as dit reg is En dis basies wat hulle gedoen het om in die eerste plek goeie gesonde getroue aanhoudende lering te kry, die gedenkmaal gesellig saam te geniet het en konstante gebid het, luister mooi, as dit is en dis reg en dit is, dan sien ons dat evangelisasie die normale en die spontane en die natuurlike uitvloeisel hiervan was. OK? Met ander woorde, onder geen omstandighede kon dit stop by hierdie drie primêre bo genoemde goed nie. Dit het altyd en ek bedoel altyd gelei tot groei. So dit was eenvoudig. Hulle het gebid, hulle het konstant lering gekry, hulle het gefellowship, hulle was gesellig, hulle het saam geëet en die en evangelisasie was 'n spontane natuurlike uitvloeisel daarvan. Altyd. Dit het altyd gelei tot groei. Met ander woorde om ander mense in die koninkryk van God te kry deur geloof, repentens, waterdoop en doping in die Heilige Gees. En om hulle geplant en gefestig te kry in 'n lokale gemeente was altyd die uiteinde van alles. Kan ek dit weer sê? Met ander woorde om mense in die koninkryk te kry deur wedergeboorte, deur geloof, bekering, waterdoop en geesdoop, die volle pakkie in om hulle gefestig en geplant te kry in 'n lokale gemeente wat ons nog nie verstaan van plant nie. Ons dryf in gemeentes rond. Nou al die verkeerde mense ver oggend hier, maar ek moet baie maal vir mense vra, ek wonder wat dink jy, wat dink ek? Ek weet nie waar ek met jou staan nie. sien jy jouself in die gemeente want ek sien jou nie. Jy kom hier in vir 'n kwartaal en dan as jy weer weg, jy dryf maar jy is nie geplant nie nie ten minste koffie vir 'n ander dag, maar om hulle geplant en in, ingevestig te kry in lokale gemeentes was altyd die uiteinde van alles. Dit was die teiken, want hierdie goed het hulle gestig. Dit het hulle gegroei en hulle sterk gemaak, maar dit moes in iets resulteer en dit was om ander mense in die koninkryk te kry. Dit was altyd die uiteinde van alles. Kom ek sê dit weer in ander woorde. Vir die eerste apostels en gelowiges van die vroeë kerk was om die liggaam van Christus te laat groei altyd die voor die hand liggende vol einding van hulle verhouding met die Here. Altyd die voor die hand liggende vol einding van hulle verhouding met die Here. Hulle wandel met die Here en hulle verhouding met die Here het altyd oorgespoel in ander mense wat in die koninkryk inkom. Dis nou as jy jy moet net op 'n stadion knik of sê hm mm, of staan op en loop uit of doen net iets dat ek net Dit was waarnatoe hulle gewerk het. En om kort te stop daarvan, sou die kerk om kort te stop daarvan sou die kerk sy totale bestaansreg verloon en verloor. Ek sê belangrike goed, jy moet bybly. Anders was Handelinge niks anders as 'n holy club nie, 'n holy huddle en definitief nie die dorsmasjiën wat God hulle geroep en en ge, uh, uh, bedoel het om te wees nie. So hulle het nie wat hulle gehaat het vir hulself gehou nie. Hierdie is wonderlike goed wat hulle gedoen het, maar hulle het nie wat hulle gehaat het vir hulle self ge, uh, vir hulle self gehou nie. Ek koop jou stem saam. En hierby wil ek bietjie stil staan want ek vermoed en ek wil my verstout om te sê, uh, dit waaroor ons nou gaan praat is partikulêr relevant vir ons as 'n gemeent om vandag te hoor. Ek glo dit het 'n profetiese element in die sin van dis iets spesifieks wat die Here nou onder ons aandag wil bring. Maar jy kan self daaroor besluit na die tyd. Jy sien dit werk dit werk as volg. Die Kerk van Jesus Christus op aarde is baie spesiaal. Uh omdat daar geen ver, uh, verkeerde woord instansie of beter woord regte woord liggaam is wat goeie woord gemandateer is of so gemandateer is met die waarheid nie. Dink daaroor. Daar is nie 'n ander instansie of organisasie of liggaam wat so gemandateer is met die waarheid nie in en koranteers 14 sê if the truth is not communicated clearly nobody will make ready for him nobody will be ready for battle jy en ek wees dis 'n battle daar buite daar's geen instansie wat so gemandateer is met die waarheid nie mos jy by met ander woorde dis 100% korrek om te sê die mandaat of die permissie of die autoriteit van die kerk is die waarheid En daarsonder het die kerk geen bestaanreg nie, maar niks nie. Ons het 'n mandaat. Dis soos as jy 'n huis gaan verkoop en jy kry 'n alleen mandaat. Ons het 'n mandaat om hier te wees. Ons het 'n bestaanreg, maar dit staan en val by die waarheid. Paulus sê dit vir Timoteus. The truth, the church is the pillar and the mainstay of the truth. Dit gee ons bestaanreg. As jy dit wegvat, het ons geen bestaanreg, maar niks nie. Maar hierdie mandaat beteken noodwendig, soos ons dit volkleur in handelinge sien, hierdie mandaat kom met 'n lyn beteken noodwendig soos ons dit volkleur in handelinge sien dat die kerk missionêr moet wees. Grent woord. Met ander woorde, die kerk moet op 'n missie wees. We must be a man on a mission. Hierdie mandaat wat ons volkleur en handelinge sien soos in technicaler beteken noodwendig dat die kerk missionêr moet wees De, ons moet op 'n missie wees ons is nie 'n holy klap en 'n holy haddel en ons doen al hierdie wonderlike goed en ons word groter en vetter en ons geniet dit nie ons moet op 'n missie wees kristenskap en die Christelike geloof is uitreikend van aard ons moet missionêr wees dis in gewone Afrikaans die kerk moet uitreik nou ander en ja dit beteken in die eerste plek om mense tot wa ware wedergeboorte te kry en hulle hulle moet kom maar dit beteken in dieselfde asem dat hulle ge-disipel moet word. So ons moet uitreik, ons moet missionêr wees en dit sien ons in Handelinge. Dat hulle ook geredisipel moet word en as Handelinge die bron en die blou druk is, dan is die konteks en die plek vir dit om te gebeur die lokale gemeente. Wat Handelinge ook dan die missionêre model maak. Ons het dit regdeur gesien. As as handelinge die blou druk in die bron is, dan is die plek in die konteks die lokale gemeente waar dit alles moet gebeur. Daar bestaan nie in handelinge gelowiges buite 'n lokale gemeente nie. Dit dit doen nie. Dis dit, dit is dit bestaan nie. Ook nie in die res van die Nuwe Testament nie. Nietemin, te die proses soos ons dit in Handelinge sien, is weer eens eenvoudig. Daar's 'n een proses. Ek het nou net 'n belangrike dinge gesê. Ons het hier die mandaat, maar dit beteken noodwendig dat ons moet uitreik, dat ons misjonêr moet wees. Die proses is eenvoudig, daar is net een plan en dit is om gemeentes te plant. Daar's net een plan en dit is om gemeentes te plant. En die vroeë kerk was reg in hulle verstaan dat sekere individue geroep en afgesonder word deur God om juis dit te doen. Om juis kerke te plant, om juis dit te doen. Hulle word apostels genoem. Die in die Nuwe Testament onderskei dit ten minste vier tipes of groepe waarna of vlakke waarna ek nie nou wil ingaan nie. Jesus Christus is een en hy is in sy eie vlak en dan staan nog vier ander, maar feit is net apostel beteken gewoonweg gestuurde. Dit is al wat apostel beteken. Dis nie een of ander hevy super spiritual ou nie. En en in daai sin is ons almal apostels want dis die vyfde vlak. Ons is almal gestuur. Maar apostel beteken net gestuur of gestuurde. En in en Handelinge beteken dit mense wat gestuur was deur God om dan 'n gemeente of gemeentes te begin te plant of te pionier. Let op ek het gesê nie oop te maak nie, want ouens maak gemeentes oop ook. Jy maak 'n hompie oop, jy plant 'n gemeente, daar's 'n groot verskil. Maar nietemin, daar is ouens wat geroep is en gestuur is om dit te doen, vanuit die platform van 'n reeds lokaal bestaande lokale gemeente natuurlik. Daar was heel eerstens Maar vinnig is daai apostels gestuur vanuit 'n basis van hulle het nie net uit die lug uit geval nie hulle het uit 'n gesonde konteks uitgekom maar belangrik hulle was gestuur en nie gehuur nie Daar's ook 'n groot verskil Jesus het daarvan gepraat herders versus huurlinge Maak seker die mense saam met wie jy is is gestuur en nie gehuur nie Want daar's baie mense wat gehuur is Jesus het daarvan gepraat Met ander woorde dit was die inisiatief en die keuse van die Here in die gees en nie van mense nie. Party ouens stuur hulle self. Party ouens word deur ander mense gestuur, soos in Handelinge 13. Kom ons lees dit. Hier's hulle regtig uitgestuur, maar kom ons gaan lees dan Handelinge 13. Party ouens stuur hulle self, party ouens word deur ander mense gehuur en dan uitgestuur, maar dis altyd die soewereyne inisiatief en roeping van God om dit te doen. Dit begin altyd by God, ware gestuurdes. Ons lê net die ding op Handelinge 13 vers 1. Kom ons lees daal. En daar was in die plaaslike gemeente in Antiochie, sodat dit alles in en vanuit 'n plaaslike of 'n lokale gemeente gebeur. Sekere profete en leraars, naamlik Barnabas en Simeon wat Niger genoem word, die slim ouens sê dit was Simon van Cyrene daai en Lucius die Cyreneer en Mannaheim wat saam met Herodes die, die Vierfors groot geword het en Saulus. En terwyl hulle besig was om die Here te dien of te bid dien Ek dink nie ons kan verkeerd wees om te sê daar was gebed en aanbidding nie. En terwyl hulle besig was om die Here te dien en te vas, het die Heilige Gees gesê Dit sê nie vir ons hoe het die Heilige Gees gesê nie, maar dit moes op een van die maniere wees wat hy profeties praat, stem jy? Sondernou Barnabas en Saulus vir my af vir die werk. Ek bly die Bybel noem bediening werk want daar's party ouens wat dink dis nie werk nie. Maar sondernou Barnabas en Saulus vir my af vir die werk waarvoor ek hulle geroep het. Hierdie inisiatief kom van die Here. En toe hulle gevas en gebid het en hulle die hande opgelê het, laat hulle hulle gaan. So het hulle dan deur die Heilige Gees uitgestuur. Nie die besluit van mense nie, maar die beslissing van die Here. Die beslissing van die Gees afgegaan na Silisie en daarvan daan weggevaar na Cyprus. Okay, so nou is hulle gestuur. Fantasties. Om wat te gaan doen? En tollen se Lamas kom het hulle die woord van God in die sinagoges van die Jode verkondig. Met ander woorde, hulle het vir ongelowiges gepreek en wanneer daar gelowiges dan in gemeentes ontstaan het, het hulle vir hulle ge-teach, geleer. Because preaching is proclamation and teaching is explanation. Dit help nie jy proclaim die hele tyd vir die kerk nie. The way we're supposed to understand the message, you must explain the message to the church and you must proclaim the message to the world. Nie net nie, daar's 'n element van proclamation in alle prediking in die kerk en daar kan 'n element van explanation aan die wêreld wees, maar baie in 'n laag verkondig ons die evangelie aan die wêreld en ons leer die kerk sodat hulle kan opgroei. Alraight. En ons het laas gesien Paulus se strategie was altyd om eers te die sinagoges te target en ons het gesê hoekom. En daar sê dit in die sinagoges van die Jode verkondig. Ons het laas gesê hoekom. En hulle het ook Johannes as helper gehad. Sou let op, hulle was altyd in 'n span. Hulle was altyd in 'n span. Lone Ranger superapostels was daar nie in Handelinge nie. Hulle het later eers in die 20ste eeu gekom. Was nie daar in Handelinge nie. En daar was ondersteunende bediening. Johannes Markus was nie 'n apostel in die ware sin van die woord van 'n kerkplanter nie, maar hy was ondersteunend tot die span. Die woord noem hom 'n helper, waarsonder hulle ook nie die taak sou kon voltooi nie. Dis mooi, nê? Hier was 'n stuk of 10 helpers voorond. Ons help om hierdie ding. Johannes Markus was assistent. Hy was supportive. Hy was 'n helper tot die taak. Anders sou hulle dit ook nie kon doen. Ek glo persoonlik Johannes Markus was 'n klankman of hy was in IT, maar dis net my interpretasie, maar oh, somehow het hy gehelp. Alraai. OK, maar ko, nou begin ons inzoom op wat ons dalk moet hoor. Die apostels en die leiers in Handelinge was natuurlik glad nie geïnteresseerd in ons moderne metodes van evangelisasie of uitreik nie steek jou hand op gee 'n hartjie vir Jesus maak 'n besluit teken 'n kaartjie kry 'n koffie die maniere hoe ons uitreik of evangeliseer nie hulle fokus was om disipels te maak soos gelowiges ook deurgaans in handelinge genoem word volgelinge van Jesus op die weg nie fans in 'n fanclub wat net al in die rondte draai nie om ware volgelinge te maak disciples and not decisions ons werk op mense en ons wil hulle mo net oor die lyn trap en 'n besluit maak dis nie dis nie hoe dit werk nie dit is kom op die weg en ek vat jou hand en ek stap met jou op hierdie pad tot wherever dit is nie om 'n besluit te maak nie dis nie om in 'n jou kerk te kry nie dis om disciples te maak dit was hulle fokus dis wat hulle gedoen het hulle disciples gemaak en as handelinge 2:42 weer eens reg is Dan het hulle mense nadat hulle tot geloof in Jesus gekom het, primair disipeldeer. Dink nou, wat sê hulle het hulle daai mense heel eers gedoen? Ons weet dat hulle het hulle disipel, ons weet hulle het nie net 'n besluit laat maak nie. Hulle het hulle primair disipeldeer lering. Dis hoekom hulle primair disipel het. Ek dink nie dis verkeerd om dit te sê nie, nie deur enige iets anders nie. Handelinge 5 bevestig dit. Kom ons lees dit gou daar. Dis nou, so dis 2:42 en 5 vers 42. Dis 'n ander een en hulle het nie opgehou met ander woorde aangehou om elke dag in die tempel, elke dag en van huis tot huis te wat nie te leer nie. Die primêre manier hoe die apostels mense gedisipule het was om hulle te teach en die evangelie te verkondig dat Jesus die Christus is. Met ander woorde weer eens leer die kerk verkondig die evangelie aan die wêreld, maar dit het tyd gevat en verhouding. As ons mense te bedien met die waarheid of dit nou deur prediking aan ongelowiges of lering aan gelowiges is, is, ons mandaat is en dit is as om die evangelie te verkondig, te preach en te teach, ons mandaat is dan moet die wesel van die werk verhouding wees. Stem jy? Die wesel van die werk moet verhouding wees. Dus hoe Jesus met sy disippels gewerk het, dink jy was 'n verhouding met hulle? Ek dink so. Hy was verseker in verhouding met hulle. En in 'n gemeente beteken dit nie net verhouding na die leiers nie, dit beteken verhouding ook met mekaar. Niks is veronderstel om buite verhouding in 'n gemeente te gebeur nie. Dis nie net gevaarlik nie, dis ongewens. Dis een van die voordele van 'n kleiner gemeente of van 'n klein gemeente. Ons het laas gesê die average oor die wêreld is 80 mense en enigieens bo 80 is al 'n groot kerk. 2% is megakerke. Dis uitskieters en uitsonderings. Dis nie noodwendig verkeerd nie, maar dis 'n bitter klein deel van die liggaam van Christus. Maar niks is veronderstel om buite verhouding te gebeur nie. Dis hoe kom dit maklik is in 'n groter kerk om jou te isoleer. Daar's is 1000 mense, maar jy's nog steeds toksiel alleen. Niemand ken eers jou naam nie. En jy gaan ook nêrens heen nie want jy gaan net soontoe en jy's geïsoleer daar en jy gaan daar's geen verhouding nie. Niks is veronderstel om buite verhouding te gebeur nie. Nou so dit te vorige keer na insidente van uitsonderlike gemeentegroei en handelinge verwys, maar toet ons gesê bottom line is gemeentes moet groei. Dis die bottom line. Daar was uitsonderlike dinge en goed wat gebeur het en handelinge en ons redes daarvoor, maar die bottom line was gemeentes moet groei. Horisontaal in getalle en vertikaal in diepte of geestelike volwassenheid. Mense dink altyd net wie groei is so, maar groei is ook so. En dis nie altyd maklik om daai balans te handhaaf nie. Daai balans van groei nie, want daar's verskeie faktore wat 'n rol speel. Ek dink die oorhoofse roeping en die bedieningsgewes van 'n gemeente speel seker die grootste rol wat bepaal in watter rigting die kerk die vinnigste of die meeste gaan groei. As jy 'n evangelisasie aanslag het, gaan die kerk obviously vinniger so groei. As jy leringsaanslag het en om alles te vererger 'n profetiese een, gaan hy definitief vinniger so groei en stadiger so groei. Dis 'n faktor. En dis nie verkeerd nie, maar hy moet groei en hom moet 'n balans wees. Die kerk kan nie 10 myl wyd en net 'n duim dik wees nie. Hier's 'n hele klomp mense, maar hulle geeslikheid is net so vlak. Of hier's 10 Pieters. Hierdie ouens is volwasse. Hulle is heavy spiritual, maar daar is net 10 van hulle. Dit moet so en so groei. Alraight. En die ding is net die gemeente het 'n deel om te doen en God het 'n deel om te doen. Die gemeente het 'n deel om te doen en God het 'n deel om te doen. En dit werk in die gees net soos in die natuurlike. Dis hoekom ons na natuurlike dinge kan kyk en kan leer want dit werk in die gees net soos in die natuurlike. In die natuurlike kan ek en jy 'n saaitjie plant. Hierdisseste ons daai tyd gepraat oor voorsiening. Die twee boere staan daar staan by sy buurman en hy kyk hierdie goue koringlande en hy sê vir hom: "Buurman, kyk hier voorsiening van die Here." Hy sê die ander ou vir hom: "Jy moes gesien het hoe dit gelyk het toe die Here alleen geboord het. Met ander woorde, toe hy nie die werk gedoen het nie. Ons moet die saadjie plant. Ons kan dit water gee, maar net God kan groei bewerkstellig." Ek en jy, ek hoop as vir jou nuwe nuusdag kan nie ultimately iets laat groei nie. Ons kan nie Ons het 'n deel en 'n verantwoordelikheid God het. Ek en jy kan 'n natuurlike saadjie plant, ons kan bid vir reën of ons kan 'n spulpunt opsit, maar net God kan daai ding regtig waarlik laat groei. Dit is net soos in die natuurlike. Dieselfde met iets soos genesing. Ek en jy kan 'n salfie opsit en 'n sweentjie en 'n pleisterkie en ons kan bid of operasie doen en ons moed, maar net God kan ultimately genees. Stem jy dokter? Jy kan nie daai twee selle beveel om daar te verdeel en 'n wond te genees. Jy kan dit aanhelp Maar ultimately kan net God iets genees. Terug na groei. In die gees moet die gemeente uitreik, maar net God kan groei bring. Of dit nou in getalle is en of dit in geeslikheid is. As ons praat van hierdie groei, ek kan jou bedien met die woord. Ons kan die omgewing lekker maak. Ons kan ware aanbidding hê. He. Die Here kan hier wees, maar net hy kan veroorsaak dat jy geestelik groei. Jy kan jou op die regte plek plaas, by die regte dinge op die regte tyd, maar ultimately kan net God maak dat jy geestelik groei in diepte. En dieselfde met uitreik. Ons kan uitreik en ons moed, maar net God kan toevoeg. Net hy kan ultimately daai groei laat doen. So ons kan nie sy deel doen nie, maar hy gaan nie ons deel doen nie. Paulus stel dit later so in die Nuwe Testament. Jy ken hierdie vers. Ek het geplant, hm? Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. En dan sê hy, soos dan hy wat plant of hy wat nat maak, niks nie. Maar God wat laat groei. Dis duidelik, hulle het 'n deel en God het 'n deel. Paulus het die saadjies geplant, Apollos het met lering kom natmaak, maar net God kan daai goed laat ontkiem en groei. En hy praat nie van geestelike werk, hy praat nie van landbou nie. So wat ek ervaar, die Here vir ons spesifiek wil sê terwyl ons nou met Handelinge besig is, is dat ons meer moet uitreik. Die gemeente moet die gemeente groei. Ek dink ons het goeie diepte in ons werk daaraan as ek baie maal sien die besluite wat mense maak dan wonder ek hoe diep is ons regtig, maar maar die gemeente moet die gemeente groei. Daar's onsettend baie teer kinders van die Here met wie jy kontak het. Met wie ons kontak het. Wie se wedergeboorte proses nog nie voltooi is nie en wat daarom krippel of gekort week deur die lewe gaan en 'n frustrerende val en opstaan geestelike lewe probeer lei en jy het kontak met hulle en die sê ding is waar hulle is of nie en daar's 'n vetlomp mense veral in hierdie stad wat hierdie hoek vat ons is lief vir Jesus maar ons wil niks met die kerk te doen hê nie hoekom ek het seer gekry in die kerk o oh, kom ek vertel jou my storie is nie 'n verskoning nie kap pieu hand af en gooi hom daar aan die veld. Daar is nie 'n gelowige los van 'n liggaam nie. Daar's nie 'n orgaan van my wat nie beweeg waar hierdie liggaam beweeg nie. Dis die prentjie. Dit is eenvoudig. En as iemand vir jou sê hulle het seer gekry in die kerk soos ons almal het, bedien hulle. Kruil hulle genees. Vertel hulle jou storie. Dis gewoonlik erger as hulle storie. Maar ons het kontak met daai mense. Dan is daar heel waarskynlik nog meer kosbare kinders van die Here met wie jy ook kontak het wat geestelike skeerbyt het. Jy weet wat skeerbyt. Hulle is geestelik onder voet. Hulle is geestelik sleg onder voet. Wat vir, maak nou nie saak wat is die redes so of wie was verantwoordelik daarvoor nie, net eenvoudig hoei onder die broodlyn geestelik lewe. En heel waarskynlik nie eers weet of besef daar's goeie kos nie. Ek en my vrou daarvan om in restaurante te sit want ons vergelyk altyd die goed want hier is maar niks anders as 'n restaurant nie. Ons roep altyd vriende met die managers en ons leer ons ons. Hulle uitvind wat doen ons? Ons leer hulle weer by ons iets want al wat ons maar net hier maak is sweet dish up food. Dis net soos in 'n restaurant, hier is geeslik daai fisies, maar daar's baie beginsels wat dieselfde is. Dan gegang ons altyd en sê ons, kyk wat doen daai ons nou al vriende met een ou graak om praat ons praat ons. As hy waai dan praat ons oor die oor die vergelykings. Maar daar's ouens wat geeslik onder voet is wat nie eers weet daar's goeie kos daar buite nie. Nou praat ons nog nie eers van gelowiges wat giftige kos gevoer word. Wat ook daar buite is binne in die kerk. Dis 'n absolute feit. As jy dit nie glo nie, wake up. Wake up. Jy hoef nie eers ver te kyk of te soek nie. Binne in die kerk word giftige kos uit Dis nie ooh nie. Jesus het gesê pertinent geprofeteer in die Nuwe Testament, dit sal gebeur. Dit's okay as dit buite die kerk is, dan's dit buite die grense in die gebou en ons hou dit op 'n afstand. Die chamors is dis binne. So daar's ouens wat onder voet is. Ek moet gaan toets dit vanmiddag as jy by die huis kom. Jy kom daar by die huis het nou 'n goeie optyd opgewerk en dan dan whoever kos maak, vat een provita, hy breek dit in 4 en sit daar een in, in die middel van jou bord en sê: "Smakkelike ete." En jy dink, "Hel, ek's honger. Nou moet ek hierdie dingetjie eet." En dis wat gebeur, jy kom in die kerk, dan word ons soos in die wie nie domie krmeltjie uitgeduish, dan stap jy daar uit dan dink jy, yes, dit was heavy nice, daar was aircon en daar was harde musiek en daar was 'n klomp mense en daar was koffie, maar ek is nog honger. En ons toe die duiwel sê asblik net daar buite die deur en dan as jy daar in. Dis presies dieselfde geestelik. Jy stap en jy's geestelik nog onder voet, jy's honger. Nou vra jy, hoe gaan ons dit doen? Met die Jy gaan vrymoedig raak met die vrymoedigheid waaroor ons laas gepreek het of waaroor ons laas gepraat het. As jy nie was nie, ons het oor vrymoedigheid gepraat. Vrymoedigheid is meer as tale nog die teken dat jy vervul is met die Heilige Gees. Introvert, ekstrovert, middelwerd, enige iets, daar kom 'n vrymoedigheid oor jou. God verander nie jou persoonlikheid nie, maar hy maak jou vrymoedig. Gewoonlik om te praat. Want vry, hoe weet ek jy's vrymoedig? As dit uit jou mond uitkom. So hoe gaan ons dit doen? Jy en ek gaan begin vrymoedig raak. Moenie vrymoedigheid waaroor ons gepraat het. Die gemeente gemeente is nie 'n geheime organisasie nie. Het jy dit geweet? Hierdie gemeente is nie 'n geheime organisasie nie. Hierdie gemeente het 'n spesifieke roeping en 'n spesifieke fokus en nie ek of jy hoef skaam te wees daaroor nie. En ons kan met vrymoedigheid dit aan mense verduidelik en uitreik na hulle. By the way, dis deel van die dis die profetiese woord wat ek gevoel het. Ek ek, ek dink hier is deel van 'n profetiese woord. Ons kan met vrymoedigheid uitreik na hulle. Ek wou nou net so pouls gee dat dit net so bietjie insak, want dis dit. Ek ek weet ons fokus, ons sal maklik in daai dimensie groei, maar ek dink ons moet in daai dimensie ook begin groei. Julle sal onthou dit was al 2 jaar terug het ek hierdie aardige visie gekry en ek wil dit weer ongelukkig herhaal want dit los my nie van Lorenzo wat dit daai tyd nog so mooi uitgebeeld van hier sit iemand by hierdie fantastiese eksifie vars brood sit hierdie persoon hier by hierdie bord en ek kry nie elke dag of elke maand of elke jaar 'n visie nie maar ek het dit was so duidelik en die interpretasie was onmiddellik en duidelik hier sit hierdie persoon by hierdie groot bord vars brood En hier kom mense hier van die kant af nou wil hulle 'n stukkie kom sniek en dan sit hierdie persoon dan dan klap hy hulle hande weg. Hulle moet net nie van hierdie vars brood nie. En toe sê die Here vir my dis 'n preentjie van die gemeente. Julle sit met hierdie groot vars brood en julle geniet dit so en ons ander an, an mense wil kom vat dan piep piep julle hulle weg want hier is ons vars brood, dis lekker, mm, nie hiere nie. Dit daar gelaat. Ek wil jou vra om verder met die Here te gaan kuier hieroor. Dis dit en gehoorsaam te wees soos wat hy lei. So ek los daai ding nou hier en jy gaan met die Here verder daaroor kuier en ons het nie 'n plan nie. Ons gaan nie 'n trek net operation of iets hou nie. Jy gaan soos die Gees jou lei uitreik na mense. Jy sê maar ek het al 4 mense genooi en niemand het by die gemeente aangesluit nie. Nou, wel, nooi nog iemand. Daar kom die 10de een eers. Ons doen, ons deel, God sal laat groei. Ons kan nie daai groei bewerkstellig nie. Maar ek wil net nie hê God moet vir ons wag en sê julle sit hier om hierdie brood en pieppiep's almal se hande weg en ek kan nie groei bewerkstellig nie want julle sit nie saad in die grond nie. Alraai. Right. So dit daar gelaat, jy gaan met die Here kuier en gehoorsaam wees soos hy verder lei. Like, kom ons beweeg aan. As jy nou van bo af na die hele handelinge kyk. Ons is nou aan die einde en jy kyk na die hele handelinge van bo af soos met 'n lig foto, moet sekere weglatings jou opval. Jy moet bytelmal ook lees wat is nie daar nie. Omdat die kerk nog aangaan, daai gaan oor die kerk, ons is die kerk. Hierdie is die blueprint. Hey, maar hier sekere goed weg. Hier sekere goed weggelaat. Weglatings uit die plan uit. Met ander woorde dinge wat ek en jy heeldag en aldag in die kerkwêreld sien of nog erger dinge wat ek en jy dink moet aanwesig wees, wat selfs noodsaaklik is, wat ons dink is noodsaaklik, maar oumai, oh wat hoognaat glad nie in handelinge feature nie of voorkom nie. Oké, okay, en in geen volgorde van belangrikheid nie, geen volgorde van belangrikheid nie, kom ons noem gou 'n paar van hierdie beduidende weglatings. Nou kyk ons na Handelinge reg van Boua, van ons sien, fet, hier's ten minste agt goed wat ek gedink het is kritiek tot kerkwesen is glad nie hier in die in die blueprint nie. Alrite, so nommer 1. Daar was nie spesifieke kerkgeboue nie. Ooh. Die apostels het mense gebou en gebouw nie geboue gebou nie. Die vroeë kerk het in groot huise bymekaar gekom soos in die huis van Akola en Priscilla of ander publieke geboue soos die stadsaal of so. My feite is apostels het nie groot kerkgeboue gebou nie. Nou moet ek dit onmiddellik kwalifiseer. Dis nie verkeerd om te bou nie. Hier is die triek. As jy kan regkry dat die gebou nie belangriker word as die bediening of die mense nie, want anders begin die mense dink ons gaan nou kerk toe in pleks dat hulle besef ons is die kerk waar ons ook al is of teenwoordig is. Dis die dis die moontlikheid van 'n gebou want as jy 'n massive fancy gebou op sit dan word dit die ding ons gaan kerk toe en ons het hierdie massive gebou dis nie verkeerd nie as jy kan regkry dat die mense so derendae deur die hele storie besef die gebou is niks dis 'n doel dis 'n middel tot 'n doel dit help ons is die kerk as ek môre daar in die bordroom sit dan is die kerk hierdie kerk staan nie daar massive 50 miljoen groot nie maar die apostels het nie daai geboue gebou gebouw Tradisionele kerke het in elk geval 'n aaklige geskiedenis ingemessel in hulle strukture. Dis 'n lang geskiedenis waaroor jy kan gaan lees. Maar kerkgeboue is 'n probleem. Nommer 2, daar was geen professioneel leuke onderskeid nie. Of soos die Engels sê, clergy laity distinction. Of soos hulle in die kerk van die middeleeue gesê het, die paus en die gepepel, dis nou ons, die mense. Daar was nie daai onderskeid in handelinge nie. Daar was leierskap in handelinge. Maar die prediker was nie hierdie professional met die Bybel aan die kansel geketting en die mense moes clueless wees nie. Dit het later in die kerk bygekom. Al die goed wat ons vandag sien, later bygekom. Dit sê in Handelinge, die idee was dat almal daagliks, ek haal aan, dat almal daagliks die skrifte moes ondersoek om te sien of die dinge wat vir hulle voorgesit is, vas was. Dis heeltemal anders as wat die kerk 2000 jaar later en nog vandag op baie plekke is. Jye moet daagliks die skrifte ondersoek om te sien of dit wat op die momente vir julle voorgesit word of as kos vars is. Maar mense doen dit nie. Dis hoekom 'n prediker kan opstaan en die grootste pot snert kan preek en die mense sê, so, "Kroonk, kroonk, kroonk." Hulle het geen gloe nie. Dis 'n dubbelverantwoordelikheid. God het dit daar ingebou die die kerk ken nie die skrif nie dis hoekom 'n prediker op die TV kan die grootste bolle kom vertel en duisende ek sit in meetings gesit waar daai ou rendes goed sê hy ken nie eens Grieks die for crying out loud good night jy moet opstaan en loop dan sit daai mense dan klap hulle vol maande honderde van hulle dan dink ek goeie ek wil hom gaan slaam maar ek skwaater vir die mense en ons praat nie hier van questionable goetjies hier nie ons praat van die bull's eye van die evangelie En dis nie daar ver oor die see na Amerika nie, dis hier. In Handelinge was almal geroep en almal was in die bediening, koningsbediening, konings en priesters vir die Here. Al het roepings en gawes verskil, maar daar was nie hierdie onderskeid van professionele predikers en die gespys wat niks mag weet en niks moet weet en niks kan weet. Alright, nommer 3. Daar was geen hiërargie nie. Met ander woorde, daar was geen piramides van gesagstruktuur nie. Jy nou het een keer gesê die enigste plek waar piramides is in Egipte en ons weet Egipte praat van sonde en slawe en hy moet geen piramides in die kerk wees. Daar was nie die gesagstrukture nie. Die kerk het eers heel wat later die onder die verkeerde invloed verbuisterende hiërargieë opgerig wat net skade veroorsaak het en vandag nog steeds doen. Dis hoekom jy nie daai goeie handelinge sal sien nie. Dit was met ander woorde nie 'n piramide met die priester of die pastoor bo op die muskoek. Dit was so omgekeerde driehoek as jy dan 'n driehoek wil hê met die leiers heel onderaan as dienaars met meer gesag ja want hulle was vir meer verantwoordelik. Maar dis nie hierdie ding en ja jy kan ongelukkig die Romeinse kerk want hulle is die het pithomy van hierdie struktuur. Ten minste het die Romeinse kerk net een leier. Dit is reg. Maar hierdie struktuur onder dit van biskop en kardinale en bedoel alles Dis nie in die dis nie in handelinge nie. Dis dis unbiblical. Dit verhoor jy, jy kan dit gaan toets aan die vrug. Daar was nie hierargheen nie. Nommer 4 daar was geen hoofkantore nie of geen hoofkwartiere nie. Daar was slegs lokale gemeentes wie se leiers direk voor God gestaan het. Dis hoekom God aan die einde van die Bybel as hy vir sewe lokale gemeentes skryf wat die kerk van alle eeue totdat hy terugkom verteenwoordig, dan sê hy elke keer: "Skryf aan die engel van die gemeente van so en so." Dit kan nie 'n engeel engeel wees nie want engele engele preek nie en werk saam aan die mense nie. Dis hoekom 'n goeie vertalinge skryf aan die leraar van daai gemeente en let op dis enkel fout. Hy sê nie skryf aan die team nie. Hy sê nie skryf aan die 10 dominees in daai gemeente nie. Hy sê skryf aan die enkele leier wat verantwoordelik is vir die kerk in daai lokaliteit, dit sê ek. En vir party van daai gemeentes het hy niks goeds om te sê nie. Vir party het hy goed en sleg om te sê en vir twee het hy niks slegs om te sê nie. He just commends the So daar was geen hoofkwartiere nie. Daar was geen hoofkantoor kantoore nie. Ek wil nou nie name noem moderne name noem nie, maar punt is net meer as een plaaslike gemeente kan nie bestuur of beheer word deur een of ander hoofkantoor of hoofkwartier ver verwyderd van daai lokaliteit af nie. Dis dalk nou nie so relevant nie, maar dit is belangrik dat jy dit weet ons beweeg in die kerkwêreld want dis net eenvoudig onbybels om 'n kerk met 'n remote control te werk dous baie kerkgewade doen maar dis dis aan aan biblical dit werk nie. Nommer 5 daar was geen denominasies nie. Prys die Here. Ek verstaan daar's ook nie denominasies in die hemel nie. Al die agiese ouens daar al die lewende wordes daar in daai hoek. Daar's net volgelinge van Jesus Christus wat volhard het. Ek is bly ons gaan nie whatever in die hemel wees nie. Wel dis eintlik as ons terugkom aarde toe weer, maar daar's nie denominasies in die hemel nie. Daar is nie denominasies op aarde nie. Denominasies het ook later ontstaan vir allerlei verkeerde redes. Feit is daar is net een kerk van Jesus Christus, een ware kerk. Denominasies is mensgemaak en daarom steer die Here hom nie daaraan nie. Hy steer hom glad nie daaraan nie. Hy's net betrokke met sy ware kerk. Ons het hierdie lyne en grense en tags en name opgesit. Hy hy het nie 'n saak daarmee nie. En ek kan dit met vrymoedigheid sê. Daar's geen denominasies nie. Jy sien dit nie in handelinge nie. Nommer 6 daar was geen vaste liturgie nie. Dit beteken daar was geen vaste diensvolgorde wanneer hulle bymekaar gekom het nie. Dis ook nogal belangrik. Ons weet wat was prioriteit as hulle kerk gehou het. Men nêrens is daar 'n vaste resepp of 'n resepp van vaste volgorde waarin dinge dan gebeur het nie of ekskuus dinge moes gebeur het nie. Waarom moet ons reseppies gaan maak? Daar's groot dele van die kerk vandag wat wat belowe jou wat uit 'n voorgeskrewe boekie kerk hou waar elke Sondag genummer is en die volgorde van gebeure sowel as die inhoud wat moet pas by die nommer van daai Sondag ons is nou by Sondag 33 uitgespel is. Jy moet dit net gaan opsoek en dit slaafs navolg want ons is nou by Sondag 34. Dis 'n dodelike ritueel om die minste te sê. Dis nie 'n handeling in nie, daar's 'n vryheid van die gees. Die, die nou gaan ek terug na vertel, die die vroeë kerk het by hulle ouma gehou. Met ander woorde die kritieke dinge wat moes gebeur, die kritieke bakens waaroor gevlieg moes word, maar hulle was gelei deur die gees in terme waar dit gekom het by die volgorde of aksente van gebeure. Dis mos subwendend. Ons doen sekere kritieke goede Sondag, maar dis nie 2 oh, minute dit, 3 minute dit. Nou moet ons dit nous ons deur dis mis nie. Ons wil oop wees vir die Gees en ons wil meer oop wees vir die Gees dat hy dinge kan kom organiseer en lei. Wat gaan ons doen as die Gees ons as die Gees ons regtig lei om tot twee hier te wees? Dit gaan meeste van ons uitfriek. Waa ah, die wonderbrand, die kinders, ah! wanens die geeste doen we really we box god in with this dit is hoekom menere hoekom elke liewe mannekamp saterdaande so amazing is net hieroor want ons gooi want daai ding tel nie meer nie maar daai ding tel hier want die kinders en die hoender en die mense en die ouma en die kuier en die dit en die klank maar nie dat dis hoekom wat saterdaapekamp sê ons Ons kan 2 uur gaan slaap. Ons kan môreoggend laat slaap en ons gee die Here daarom so bietjie meer om te werk en dan's it amazing. Dis die rede, net daai ding. Baarlik deur die gees gelei. Nommer 7, daar was geen baba doop. Dis 'n voldonge feit. Die tradisie om dit te doen het 400 400 jaar later eers ingeslyp onder die verkeerde invloede van goed wat ons nou nog genoem het van dieselfde goed 400 jaar is 'n lang tyd. Jy lê daar baie gebeur in 400 jaar na handelinge. Die blanke geskiedenis in Suid-Afrika is nog nie eens 400 jaar en ons doop nog steeds babas. 400 jaar na die bloudruk het dit eers ingekom. As jy bevoordeel is om te kan lees, gaan doen jouself die guns en gaan lees daai stukkie huiswerk. Dit is treffend en tragies. Gaan lees. Dit. En dan nommer 8 die apostels het nie skole, hospitale, klinieke of enige ander organisasies begin nie. Ek wil nie daarop kommentaar lewer verder nie. Dis net interessant om te sien dit is afwesig in Handelinge ten spyte van die feit dat daar so behoefte was. Hulle het nie gedink dit is nodig nie. Ek glo as die kerk sy werk doen is daai goed nie nodig. But we are just not there yet. Oom het een keer vir my gesê hy dink die kerk moet 'n hospitaal begin. So ek het gehou oom, doen jy dit? <laughs> maar die apostels het dit nie gedoen nie. So baie van wat ons dink is normaal of noodsaaklik vir kerkwees is totaal afwesig in die dokument wat vir ons gegee is as 'n voorbeeld om te volg. Die een fout tref 'n mens weer eens, nê. Nee. Die handelinge kerkgemeente het nie naastenby nie, nie naastenby. Al die bels en wissels gehad wat ons vandag aan gemeentes hang nie, maar hulle was baie kragtiger en baie meer effektief. There is tremendous power in the basics. As jy die eerste peg wil inslaan, Volk, beh, maak net seker die lering is reg. OK? Daarop fellowship julle en maak seker die wesel van die werk is verhouding. Regte ware verhouding en almal word volwasse in Christus. Eet 'n vet klompkie saam en bid asof julle lewe daarvan afhang van dit doen. Finished klaar. Dis dit. Geen gebou, geen dit, geen dat die ander ding nie en die kerk boom. Ons dink ons kan hierdie basiese goed, die ander basiese goed opmaak met sekondêre goed en ons kan nie. Ons kan nie. Stick to the Drie of for basic things. Ons kan onder 'n boom dit doen en ons sal meer effektief wees as wat ons met lig met allerlei goed probeer die kerk opjack en nie by die basiese primêre goed bly nie. Ek weet dis onmoontlik in mense oë. Maar ek wonder partymal net daar as ek niks het om te doen nie. Wat sal van hierdie kerk gebeur? Ek weet dis onmoontlik. As ons almal sondae aande kom bid, net vir 3 maande, almal elke sondag aand As hulle begin die mense in die strate dalk doodmaak. Ooh, nee, dis openbaring. Ek wil dit graag net gaan verifieer, maar ek het dit, ek weet dit vir 'n feit. Die tegnologie daarvan bestaan al 10 jaar. Hulle het lank navorsing gedoen, ons het dit bietjie getruis. Om 'n microchip so groot soos 'n ryskorrel in jou in te bou, as jy dit uithaal as jy dood, dit kan jou trek, jou GPS en as gekoppel aan jou bankrekening. As jy iets verkeerd doen, dan sluit hulle die bankrekening. Ek verstaan, dis nou net goed gekeer. Hulle noem dit Obama Health Bill implementation March 2013 next year. Al Amerikaners, jy het nie 'n keuse nie. As jy dit nie insit nie om mee te begin, geen help services nie en dit word gelynk aan jou bankrekening. En hulle ding wat hulle voorgooi is so gaan ons kriminele uitroei. Ooh, ons almal kry dit. Sê een broer vir my in die week. Hy het nie gedink hy gaan dit nog in sy lewens tyd sien nie. Toe sê ek, "Jy gaan. Jy gaan. Dalk as dit kom, gaan ons elke Sondag aand bid en dan gaan ons weer die krag van handelinge sien. Net omdat ons die basics doen. Nou, net gou, afgesien van alles waaroor ons sal in Handelinge gepraat, dit is daar drie vrae wat mense oor en oor vra as hulle Handelinge deurlees of bestudeer. Van julle het my al gevra frequently ask questions. Hier is die drie vrae. Ons gaan gou daardeur dra vanaand maak ons klaar met hopelik bevredigende antwoorde, want dierbare kinders van die Here struikel daaroor as hulle dit Handelinge lees elke keer en wat meer is hulle maak nie verkeerde gevolgtrekking ons of hulle maak nie verkeerde afleidings van hierdie drie moeilike vrae en handelinge wat eintlik eenvoudige antwoorde het. So kom ons draf gou daardie. Nommer 1, jy moes dit gevra het. Hoekom het Paulus Timoteus besny voordat hy hom verder saamgeneem het op sendingreise? Daar's die verwysing. Ek wil nie eers sê wat is die verkeerde afleidings nie, ek wil net by die antwoord bly. Well, dit sê in die skrif Timoteus was die seun van 'n gelowige Joodse ma, maar van 'n Griekse pa. Dis hoe kom Paulus aan die einde van Timoteus se laaste brief hom sê, man, jy het al saam met jou moeders melkies skrifte ingeneem want sy devoutte Joodse ma het dit vir hom gegee, ja. So Timoteus was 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 die seun van 'n Joodse ma maar van 'n Griekse pa. Onderste lyn is net Paulus het vir Timoteus besny om effektief te bedien. Dit het niks te doen gehad met saligheid of geregtigheid. Dis die antwoord. Hy het hom besny, ons gaan dit verduidelik om hom effektief te laat bedien. Dit het, het niks te doen gehad met saligheid of geregtigheid nie. Dis belangrik want mense maak van hierdie insident en een en vraag twee die verkeerde gevolgtrekking. Weerens omdat hulle nie die ganse skrif in berekening bring. Dis duidelik uit handelinge dat Paulus se sendingstrategie was om eers in die sinagoges vir die Jode Christus as vervulling van die Ou Testament te gaan preek. Ons weet dit, né? Nee. Nou as hierdie broers, hierdie Joodse broers nou gesien of geweet het, Paulus se naaste dissippel Timoteus is nie besny nie, sou hulle Paulus verag het en die boodskap verwerp het. Dis feit. Hulle sou dit net gedoen het. Hulle sou Paulus verag het en die evangelie verwerp het. Hoekom? Want in enige Jood se frame of reference, ten minste op daai stadium, is enige onbesneede man dra geen gewig geestelik nie. Bottom line En hulle oë dra onbesnede man geen gewig geestelik nie. Hulle sou Paulus verag het en die evangelie verwerp het. Hulle sou met ander woorde die boodskapper as gevolg van die boodskapper die boodskap verloor het. So daarom besny Paulus vir Timoteus om sodoende onnodige teenstand te vermy. Maak sin, hè? Paulus sou hom nie besny het as hy 'n kompromie met die evangelie moes maak om dit te doen nie. Hy sê reguit vir daai Galasië gemeente, ouens wat hulle self laat besny vir saligheid of geregtigheid sny hulle af van genade. Hulle het afgeval van genade. Al hierdie ou mens wat jy heeldag en aldag in die kerk kry. Ek sit jonaag met 'n broer. Ek sê eers nou wil jy seculaat besny. Ek, ek sê ja, ek sal skei die leer woensdag. Ek oom, my. Hoekom? Nee, wel, saligheid en geregtigheid. Dit is niks, dit was 'n praktiese ding vir bediening soos ons nou uit. Paulus het dit Briljant reg gekry om altyd twee beginsels, twee beginsels bymekaar te hou en dit is die volgende. Niks mag die evangelie compromise of afwater nie, maar niks mag ook onnodig die evangelie blokkeer nie. Dis wat hy bedoel het as hy gesê het I have become all things to all men that I may win some for Christ. Hy sou nooit die evangelie gekompromieer het nie, maar hy sou nooit onnodig dat iets die evangelie geblokkeer het nie. Dis 'n simpel ding iets soos daai. As ons kinders inseën en ons gaste, dan trek ek nou bietjie mooier aan sodat hulle nie dink waar ah, wat se kraag kerk en die doornoot nie eers se das nie. Dan dit is so. Dis 'n simpel voorbeeld maar dis iets. As ek 'n begrafnis hou dan trek ek tot 'n baadjie aan. Want want I can become all things to all men that I may win some for Christ. Dis hoekom so ek nie 'n bier saam met die manne Saterae aande drink nie want Sondag moet ek preek en ons nou die bier oor vir die, die Heilige Gees. Jy sien jy kan hulle laat struikel. Jy mag bier drink want jy jy preek nie Sondag nie. Hulle gaan nie wonder of dit jy is of die gees nie. Simpel goedjies. Paulus het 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 he's become all things to all men that he may win some to Christ. Hy het 'n enorme vryheid gehad. Goed wat ons wete op mag dit mag dit dat mag dit dit mag dit dat. Hy het hierdie enorme vryheid in Christus gehad sonder om ooit die evangelie te dit was volwasse. En dit is wat hier aan die gang was. Die volgende vraag ontstaan langs dieselfde lyne. 2. Hoekom het Paulus sy hare afgeskeer nadat hy 'n gelofte gedoen het? sien jy dit langs dieselfde lyne. Dis in Handelinge 18, maar in Handelinge 21 word 'n soortgelyke situasie beskryf as Paulus in Jeruselem aankom. Kyk nou, skrif verklaar skrif. Daar in Handelinge 21 het dit gegaan oor vier Joodse manne wat 'n gelofte gedoen het en die reinigingsrituele moes gaan wat onder andere behels het dat hulle hulle hare moes afskeer. Jy kan daarvan gaan lees. Op een of ander manier het hierdie manne se nasireerbelofte van spesiale diens aan God gecontamineer geraak. Heel waarskynlik het hulle trosyntjies in 'n vrugtekoek geëet of druiwe op 'n partytjie of hulle het per ongeluk aan 'n lijk gevat. Jy kan gaan lees in Numeri 6, dis vanwaar dit kom. Daar was so, hulle mag niks van die wingerd. Nie ne, wyn nie, niks, nie rosyntjies, nie hulle mag niks van die wingerdstok gebruik het nie. En dit sê daar, as iemand iewers skielik langs hulle sterf en hulle vat per ongeluk aan die persoon dan, dan s' hulle uit, dan s' hulle belofte ge kontamineer en dan moet hulle deur hierdie goed gaan om weer op te kom. Dis Ou Testament, jy kan dit gaan lees daar. En om dit te korrigeer, met ander woorde, hulle het ge kontamineer geraak op 'n simpel manier, om dit te korrigeer moet hulle deur hierdie reinigings rituele gaan, offers bring en Numeri 6s op die sewende dag moet hulle al hulle hare afskeer. Staan alles in die Bybel, jy kan dit daar gaan lees. Dis die konteks. Met ander woorde, hierdie jong Joodse Christene het hulle nog laat rig deur die Joodse wet. Hulle het nie oombliklik hulle Joodse gebruike en hulle kulturele praktyke laat vaar nie. Hulle het nie toe hulle Christus begin volg het. Dis wat daar aan die gou is. Kom ons lees gou die opsomming. Paul was a Jew. So when he cut his hair it can crea of the taking a vow, it was nothing more than an outward sign showing his devotion coming from a Jewish background. It also communicated something to his Jewish friends. He understood that we are all now called to be Nazarites and priests of God in the new covenant. Paul's behavior in this situation illustrates one of his ministry's main thrusts. He would go to great lengths within the boundaries of the gospel truths and principles to win people to Christ. Here, that meant accommodating Jewish culture. We must bear in mind that keeping or practicing Jewish customs. As an addition to grace for salvation, he's a gross error. Dis nou wat Nuwe Testament gelowiges lief is om te doen. Paul tot vehemently against it. Die hele Galasiërs is 'n vanfare daaroor. The Old Testament customs and laws pointed to Christ. It was shadows and symbols while Christ is the substance. Want watter een wil jy hê? 'n Geslote tabernakel in die Ou Testament of 'n geopende troon in die Nuwe? Ek kan nie verstaan hoekom gaan Nuwe Testament gelowiges wat in 'n beter verbond is, gaan karring hulle onder 'n toetabernakel terwyl jy 'n oop troon in die nuwe het nie. En dis wat daar gebeur het. OK, laaste een. Hoekom het die Heilige Gees Paulus hulle verhinder om in Asië en Befenie die woord te verkondig? Jy het dit dalk ook gelees. Wel, dis duidelik uit Handelinge. Ons het dit al gesê dat die Here Paulus gelei het om in die groter digbevolkte sentrale stede die bediening te konsentreer sodat dit van daar kon versprei na die minder digbevolkte plekke. Jy kan dit sien, dit was strategies. Ons het ook gesien dat Paulus gewoonlik by die sinagoge begin het of daar waar daar al reeds 'n groepie gelowiges was wat ontstaan het van die ontploffing en die en die vervolging wat met Pinkster gebeur het. Met Pinkster die ontploffing en die vervolging wat kort daarna gebeur het in Handelinge 8 nê, nee, na Stefanus. En dan het hy hulle gehelp om 'n behoorlike Nuwe Testament gemeente op die been te bring. Befien jy het nie aan een van hierdie kriteria voldoen nie. So dit maak sin. Dit selfs moontlik dat daar ook al reeds 'n gemeente in Beenie was. Jy so hoef nie daaroor te struikel nie en dit is hoekom die Gees hulle verhinder het of nie toegelaat het om soontoe te gaan nie. Hoe dit ook al sê, Lukas sê weer eens nie ons op watter manier het die Gees hulle verhinder nie. Belangrikste om te sien is, hulle was deur die Gees gelei. Dis die belangrikste wat jy moet sien. Hulle was deur die Gees gelei. Feit is net geliefdes. God ken die toekoms. Jesaja sê hy ken die einde van die begin af. H? Hm? Want hy staan totaal buite tyd. God is nie gebonde aan tyd nie, soos ek en jy nie. Hy's nie op ons tydlyn nie. So omdat hy die toekoms ken en omdat hy insig het wat ons nie het nie, daarom die belangrikheid om afhanklik te wees van die Gees wat lei. En dis nie 'n snaakse ding nie. Ek dink ons word baie meer deur die Gees gelei as wat ons besef. Die Gees lei ons nou. Sons of God, of lei by die Gees van God. Die die belangrikste is dat die Gees ons lei. Word jy gelei deur die Gees? Vra die Here dat die Gees jou lei. En ek sê jou sonder dat jy besef, jy's die Gees lei my nou, sal die Gees jou lei. Die belangrikste is regtig dat ons deur die Gees gelei word. Ons doen partymal goed in 'n die diens, sê iets en ons wil regtig glo dis die Gees wat lei. Dank die Here, ons het nie 'n boekie was Sondag 14, wat moet ons nou doen nie? Die Here lei ons deur die Gees as ons rondom die gebou moet stappe, elke Sondag dan doen ons dit, maar die Gees moet lei. En soos ons hier ook sien, die mooi daarvan is, want verder in Macedonië, as die Here 'n deur toe maak, maak hy gewoonlike 'n ander een oop. Die les daaruit is, as jy vir 'n deur staan en die Here maak hom nie oop nie, moenie hom afskop nie. Kyk net bietjie rond, hy sal 'n ander een vir jou oopmaak. Wat ons gewoonlik doen is, tot hierdie deur is toe, jy s'bams kop die deur oop. Die Here as as hy 'n deur oopmaak, hy sê oop, moenie die deur afskop nie. Kom ons begin afsluit. Die beste en volledigste beskrywing verhandelinge waarmee ons die afgelope ruk so intens mee besig was, kan as volg lei. It's the Acts of God through Jesus Christ by the Holy Spirit and the Apostles. It's the Acts of God through Jesus Christ by the Holy Spirit and the Apostles. Want die volledige drie-eenheid word in Handelinge verteenwoordig. Kyk na Handelinge 10 vers 38 dink ek. ek sê dit so mooi ek sal dit soulang in die engels kwit daar da. met betrekking tot Jesus van Nasaret hoe God hom gesalf het met die heilige gees en met krag het die land deurgegaan goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duiwel was omdat God met hom was dis in Petrus se preek aan Kornelius how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power who went about doing good healing all who were oppressed of the devil for God was with him Jy sien die hele drie eenheid daar in Handelinge. 70 keer in Handelinge word die betrokkeheid van die Heilige Gees genoem. 70 keer. 40 keer die naam van Jesus net in die eerste 13 hoofstukke en die God se name 100 keer all in all. Die hele drie eenheid is daar. It's the acts of God through Jesus Christ by the Holy Spirit and the apostles. Met ander woorde daar kan geen twyfel wees dat Handelinge gaan oor die koninkryk van God die Vader nie die naam van Jesus Christus se seën en die krag van die Heilige Gees. Die Heilige Gees fokus op Jesus en Jesus bring ons terug na die Vader want hy sien dit weg. Dit sien dit alles in Handelinge. Baie mooi, nê? Nee. So ter afsluiting weer die hooftrek. Handelinge is hierdie fenomenale koerant en kruitvat wat die ontploffing van geloof in Christus beskryf van waar dit begin het in Jeruselem tot in Rome. Dr Lukas onder leiding van die Heilige Gees het die feite gesif en die gebeure geselekteer wat Handelinge die blou druk en die bron van die kerk in aksie vir alle eeue maak. Terselfdertyd bereik Lukas sy doel met die dokument as getuie verklaring om sy goeie vriend Paulus vrygespreek te kry in sy groot verhoor voor die keiser en vrygestel te kry vir verdere bediening. Boop dit gee God Handelinge vir elke generasie sodat ek en jy kan verstaan. Maak nie saak wie ons is of waar ons vandaan kom nie sodat ons kan verstaan hoe God sy koninkryk bou en sodat ons seker kan wees seker kan wees waarvoor ons moet leef bid en spits amen